Ons het laasweek gepraat oor perspektief. En ek wil vandag 'n bietjie verder gaan. Net in kort met u ietsie deel. En ons het laasweek gehoor hoe dat T. Bavumba gesê het, your perspective shapes your reality. Your perspective shapes your reality. Change your perspective and it will change your life. Jy weet, baie interessant, 'n onbekende persoon, wel, hy is nie bekend aan ons nie, maar iemand het eendag hierdie woorde geskryf. En hy het gesê, ons sien nie die wêreld soos dit is nie, ons sien dit soos ons is. Hoe jy gevorm is, waardeur jy gevorm is. En ek moet vir u sê dat die Here hierdie laaste week ook, onthou ek het laasweek vir u van die skrifgedeeltes op gegee, net voor gelees oor wat Kleopas en sy mededisipel wat op pad na Emmaus toe was, wat Jesus met hulle gedeel het. En toe het ek van daardie skrifgedeeltes hierdie week, toe ervaar ek in my gees hoe dat die Here vir my sê, ek wil hê, my kind, gaan kyk jy 'n bietjie, waaroor het ek met hulle gepraat? En ek gaan toe en ek gaan doen 'n bietjie studiewerk. En terwyl ek daai gedeeltes begin lees, ek lees dit net. Toe besef ek hierdie belangrike ding, hoe belangrik is dit vir ons om die woord hardop te lees? Ek kom tot hierdie ontdekking, 'n kragtige ontdekking. Wie van u vat die Bybel en dan sit jy hom saggies en lees? Want dis mos hoe ons geleer is. Jy, soos jy 'n boek vat, hier is, jy weet? Halleluja! Dis fantasties! Prys die Here! Wow! Kry julle dit? Ontvang jy dit, Pastoor Johan? It is amazing. My tannie. Nee, lees hard. Dit moes 'n geweldige profound effek op julle. Man, die woord sê, wees stil en weet dat ek God is. Wanneer het dinge begin gebeur? Is wanneer Jesus gespreek het. Wanneer Jesus die woord gevat het, dit gelees het, gedeel het. En ek sit hierdie week en ek sê, Here, maar ja, die woord is pragtig. En die Here sê, weet wat, jou hart is gebless, jou hart is opgewonde, maar wat van jou familie? Ek sê vir hulle, kom, kom sit. En dink jy ons doen nie iets saam? Ons lees elke aand saam, ons bid saam, ons vertrou die Here vir goed. Maar ek vat hulle, ek sê, kom, sit hier. Nou gaan ons 'n bietjie kyk na daai skrifgedeeltes wat ek Sondag net genoem het. En ons gaan 'n bietjie daarna kyk en ek moet vir u sê, weet jy hoe was my gees gebless om daai skrifgedeeltes te lees? En ek besef, maar jene, gaan oor Jesus Christus. Kyk wat het hy gedoen? Wat is waarheid? Want toe hy opgestaan het uit die dood, het hy deur sy opstanding het hy alles bevestig wat hy gedoen en gesê het. Sit vir ons die skrifgedeelte van vandag. En ek het dit laasweek net vinnig vir u gelees. Lukas. Ek het so 'n klomp vir haar gegee, sy is oorweldig. Lukas 24 vers 32. En hulle sê vir mekaar, was ons harte nie brandend in ons toe hy met ons op die pad gepraat het? Wat het gebeur? Hy het die skrifte uitgelê. Hoor wat sê hy, die woord vir ons. Op die pad met ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Ek wil hê jy moet onder 'n valse indruk en 'n idee uitkom in die naam van Jesus Christus om die skrifte net op Sondagmôre te hoor. Kom uit onder daai valse idee. As enige dominee of pastoor of dokter of wat ook al vir jou sê, nee my broer, dan sê jy, ek sê vir u, gaan praat met pastoor Edmund of pastoor Johan of iets, en ek dink ons sal oortuigingswerk doen, né, pastoor Johan? Oortuigingswerk. Want wat maak Jesus? Hy vat die woord en hy gee dit vir hulle. Vat jou Bybel, take your Bible and start reading the Bible, soos hierdie teksvers. En hulle sê vir mekaar, was ons harte nie brandend? Dit beteken, was ons harte net nie opgewonde? Wie se hart is opgewonde oor Jesus Christus? Ja, dit lyk vir my so. Weet jy hoe lyk opgewonde mense? As die bokke wen, jee, die bokke het gewen. Wie is blou bulle? Wow. Mense, julle is op die regte pad, maar ons het uit die bus uitgeval. Ok, nee, dit gaan nie werk nie. Wie Sharks? In die verkeerde deel van die land. Leeuwtjies? Woe, nee, vaderland. Vrystaat. Lions. Ja, ons het gesien, julle is uitgedun. Jong, dit lyk so sleg, ek gaan nie eens vra hoe lyk dit in die Kaap nie. Dit gaan nie net oor rugby nie, mense. Weet jy hoekom was sport ontwikkel? In die klassieke kultuur was sport ontwikkel om die las en die spanning op die volk te verlig. Dis hoekom hulle dit gedoen het. Dit is die spanning van die volk afgelig. Dis hoekom hulle dit gedoen het. Mense het so 'n bietjie vergeet van die las en al die goed. Maar weet jy wat? Maandagmôre dan is hulle terug by die gewone wêreld. En wat doen die las? Maar ek wil vanmôre vir jou sê, en ek wil hê jy moet mooi luister. Your perspective shapes your reality. Change your perspective and it will change your life. En hierdie manne, Kleopas en sy mededisipel, was op die pad gewees en hulle het geloop. Hulle het 'n baie groot oomblik, 'n amper ongelooflike wow oomblik gehad. Hier kom 'n persoon by hulle en wat doen hy? Hy begin vir hulle net die woord uitlê. Vir hulle sê, weet julle wat? Onthou julle dit wat in die skrifte gesê was. Kan ek u net vinnig deur dit vat? Ek gaan nie eens die res van my boodskap doen nie. So u gaan uitmis massively. I'm was so blessed. Maar gaan gou vir my net vinnig na Psalm 22 vers 2. En ek wil hê jy moet iets sien. Jesus kom by hulle en hy begin dit vir hulle uitlê, een vir een. En jy sien, dis hoekom ons baie belangrik moet besef in ons alledaagse wêreld en in ons lewe. Hierdie manne was so besig met dit wat besig was om in hulle omgewing te gebeur, hulle wêreld, die werksplek, dat hulle totaal gemis het. Hulle was in Jesus se teenwoordigheid en hulle het dit nie eens gesien nie. Kind van God, jy's so in jou wêreld miskien vasgevang. Jy's so in jou omstandighede. Jy's so in die gebeure rondom jou. Jesus se Gees is in jou. Die Heilige Gees is in jou, maar jy merk nie eens hy's daar nie. Jy sien nie eens raak wat God vir jou wil doen. Jy beleef nie wat God vir jou wil doen nie. Kom ek vat hier net gou so vinnig. Hierdie was een van die teksgedeeltes wat Jesus met hulle behandel het. Daar's 'n lys van hier af tot in Kaïro. Skrifgedeeltes. Uit die Psalms uit en volgens oorleweringe, volgens die skryfstyl, volgens die inhoud, reken die geskiedskrywers en die kommentare dat Koning Dawid het hierdie gedeelte geskryf, hierdie teksgedeelte, 22. En nou vers 2 sê hy, my God, waarom het U my verlaat, ver van my hulp, van die woorde van my gebrul. Dit is, die Here sê vir hulle, onthou julle. Dis wat koning Dawid geskryf het, dis die skrifte. Kom ons gaan gou vinnig na Matteus 27 vers 46. Matteus skryf, en dit is in hierdie gedeelte waar Jesus kom en hy is besig om gekruisig te word, en hy sê omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê, Eloi, Eloi, lama sabachthani, dit is my God, waarom het U my verlaat? Jesus sê vir hulle, ek wil hê jy moet sien dat die Seun van God was verlaat as gevolg van wie se sonde? Ons sonde. Hy moes die prys alleen betaal. Onthou julle dit? Dawid het dit gesê, hier het dit gebeur. Onthou julle, en onthou hulle oë was half toegemaak, nie half nie, hulle oë was toegemaak of verskans, versluier, sodat hulle Jesus nie gesien het nie. Die volgende skrifgedeelte, 22 vers 8. Almal wat my sien, spot met my. Hulle steek die lip uit. Hulle skud die hoof en sê, vers 9, laat dit aan die Here oor. Laat hy hom red. Laat hy hom bevry. Hy het mos behae in hom. Dis wat Dawid skryf. Kom ons kyk gou 'n bietjie. Lukas 23 vers 35. Wat sê die woord? En die volk het dit staan en aanskou. Hier sien hy dit. Wat regtig gebeur het. Dawid sê dit is wat gaan gebeur. Hier staan wat gebeur het. En die owerstes het saam met hulle ook geskamp en gesê ander het hy verlos, laat hy homself verlos as hy die Christus, die uitverkorene van God is. Jesus sê vir hulle, was dit nie gesê? Koning Dawid het nie gesê nie? Wat het hier gebeur? Dis wat gebeur het. Volgende skrifgedeelte. Psalm 22 vers 17. Want honde het my omsingel. 'n Bende kwaaddoeners het my omring. Hulle het my hande en my voete deurgrawe. Johannes 20 vers 27. Kyk gou saam met my op die bord. Daarna sê hy vir Thomas: "Bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig." Want wat wys Jesus vir hom? Hy wys eintlik vir hom daar, my hande wat deurgrawe is waar die spykers deurgegaan. Moenie ongelowig wees nie. Wees gelowig. Volgende skrifgedeelte, 22. En ek gaan net nog so een of twee noem. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Dis Psalm 22 vers 19. Matteus 27 vers 35. En nadat hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp, sodat vervul sou word waardeur die profeet gespreek is. OK. Hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad die lot gewerp. Het ek nie gesê dis wat gaan gebeur nie, sê Jesus vir hulle. Nou die laaste een, Psalm 118. Dawid het hierdie ook geskryf. Psalm 118 vers 22. Die steen wat die bouers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom, dit is wonderbaar in ons oë. Het julle hom? 118 vers 22. Ekskuus. Het 'n hoeksteen geword. Volgende teksgedeelte, 23. Het julle hom nie? Maar terwyl hulle, moenie bekommer nie. Gaan vir ons net na Matteus 21 vers 42, dan as ons, maar nou sê vers 23 van Psalm 118, hy sê dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Wie het dit geskryf? Koning Dawid, in die Psalmes. Matteus 21 vers 42. Jesus sê vir hulle, het julle nooit in die skrifte gelees nie? In die skrifte gelees nie? Die steen wat die bouers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword. Dit het 'n hoeksteen geword. Christus wat verwerp was, het die hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom. Luister mooi wat sê die psalmis. Psalm 118 vers 23 sê, dit het van die Here gekom, skryf Dawid. Hier sê hy, dit het van die Here gekom in daai teksgedeelte in Matteus 21 vers 42. Kyk daar, hy het van die Here gekom, en hier is die laaste gedeelte, en is wonderbaar in ons oë. Dis alles wat Dawid geskryf het. En dit het hulle begin opgewonde maak. Kyk hier, wat het koning Dawid gesê gaan gebeur? Kyk wat het gebeur. Dis waar. Dit is so. En hulle het al hoe meer opgewonde geraak oor die feit, maar ja, dit het gebeur, dit sou gebeur en dit het gebeur. Maar jy sien, daar kom hulle op 'n plek wat hulle net meer en meer wil hê. En toe Jesus wil verder gaan, toe kom hulle, toe sê hulle, nee, wag. U moet asseblief saam met ons nog 'n bietjie tyd spandeer. Wie van u het al beleef dat as jy gaan sit en jy's in die woord van God en die salwing van die Heilige Gees daag op, wat gebeur met ons? Jy voel jy wil meer en meer en meer en meer. Here, moet net nie stop nie asseblief. Maar weet jy wat, die kerk ervaar dit nie meer vandag nie. Hoekom? Ons kom nie eens meer agter dat die Here by ons is nie. Ek het eendag in my gemeente op Herand, toe sê ek vir die mense, hou op dink aan die hoenderbout wat by die huis is. Het jy nou gevang, die hoenderbout? Ons klim in die kar, ons begin huis toe ry. My vrou sê vir my, hoorie so, ek wil net weet, wie gaan eet en wie gaan kyk? Ek sê vir haar, hoekom? Sy sê, jy het gesê, vergeet van die hoenderbout in die oond. Die mense dink ek en jy deel 'n boutjie as ons by die huis kom. Ek sê vir hulle, gaan dit buitendien nie glo nie. Na gelang van ons lywe gaan hulle dit nie glo nie. Maar ek hoop hulle kry die prentjie. Ons is so vasgevang in ons program hierna. Jy is so vasgevang in jou lewensomstandighede. Jy is so vasgevang in jou program. En mense is baie vinnig om vir ons te sê, ag pastoor, weet jy, ek is so besig. As hulle nie vir die pastoor tyd het nie, hoe het hulle vir die Here tyd? Eina. Ek wil vir u sê, hoor my vandag. Is alleenlik die Here se teenwoordigheid wat die verskil maak. Dit gaan nie ons perfekte worship, dit gaan nie ons mooi prediking. Dit gaan nie die indrukwekkende programme en advertensiewerk wees nie. Ek wil vir jou sê, wil jy groei? Wil jy jou lewe verander? Kom in Jesus se teenwoordigheid. Kom in die Heilige Gees se teenwoordigheid. Hy woon in jou, maar weet jy wat, jy tel nie eens op, hy's daar nie. En wat gebeur? Hulle het Jesus aan die tafel en hy deel met hulle woord. En hy deel met hulle woord. En weet jy wat, ek dink hulle was so vasgevang. Hulle het die brood uitgetrek. Nou sê mense, iemand het al vir my gevra, pastoor, hoekom het hulle nie sommer maar nagmaal gebruik nie? Want Jesus het gesê, hy sal eers weer nagmaal gebruik as ons. Sê gou vir my mense, wat het hy vir die disippels gesê? Sê maar hard, saam in die hemel is. Lyk asof hy bang is, of die antwoord verkeerd gaan wees. Maar wat doen Jesus? Jesus wys vir hulle iets. Hy vat die brood en hy breek, hy dank die Vader en hy breek die brood. En toe hy die brood breek, toe gaan hulle oë oop. Wow! Wow! Gordon! Hy is hier! Wow! En wat gebeur toe hy die brood breek? Wie weet, wie het al dit gelees? Wat het gebeur? Jesus het gesê, bring die water en kom ons nuttig 'n maaltyd. Hy het weg, hy het verdwyn, sê die woord. Dis asof hy vanuit 'n goddelike oomblik net wegstap uit hulle lewe uit. Maar weet jy wat hulle daar beleef het, was genoeg. Want weet jy wat sê hulle vir mekaar? Hulle het, man, Ons moet eendag praat oor hoe ver dit was. En hoe hulle lank gestap het en hulle was moeg en hulle was vasgevang. O, en die Here sê, waaroor kla julle? Hulle sê, was u nie in hierdie omgewing nie? Is u die enigste een wat nie weet wat met Jesus gebeur het nie? Maar die oomblik toe hulle besef Jesus is by hulle, weet wat gebeur? Toe staan hulle op en sê, nou gaan ons terug. Ons vat nou aksie. Ons gaan nou vir daai klomp vertel. Jesus leef. Jesus leef. Oh my word. Willie. Die Here leef, my boetie. Die Here leef, die Here leef. Ek het hom met my eie oë gesien. Hy het gedank en die brood gebreek, Pastoor Johan. Woe. Woe. Wanneer ons toelaat, wie werk dit in ons harte? Wanneer ons die Gees van God toelaat om in ons te beweeg en met ons te werk, wil ek vir jou sê, iets gaan in jou hart en jou gees losbreek van die werklikheid van wie hy is. In Handelinge 1 vers 8 gaan 'n werklikheid word en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Ek sluit af. Ek sluit af. Maar daar is iets wat ek vir julle wil sê. Jesus wil vir ons hierdie ding meedeel. Hy sê, hou op terugkyk. Hou op terugkyk na wat was. En hoor my vanmôre, daar's niks fout om terug te kyk en te verlang na wat God gedoen het. En om weer te vertrou vir die deurbraak of 'n wonderwerk soos God dit in die verlede gedoen het nie. Jy kan hom vertrou. Hy is nog steeds dieselfde God. Maar hier kom die probleem. Ons is baie keer so op 'n plek wat ons terugkyk na dit wat was. En dis nie al nie, dis nie sleg nie, want ja, ons kan die Here weer so vertrou. Maar weet jy waar kom die probleem in? Die probleem is ons bly nie net terugkyk nie. Ons wil teruggaan na die plek waar ons was, omdat dit so wonderlike ervaring was, omdat dit 'n belewenis was, en op daai oomblik en op daai punt in jou lewe, omdat jy terug begin draai, beperk jy God. Pastoor Johan, ek luister nou die dag na iemand wat oor Sodom en Gomorra praat. En hy sê, weet julle wat het gebeur? Sodom en Gomorra. Wie het in 'n soutpilaar verander? Lot se vrou. Wat het die Here gesê toe hulle moes vlug? Moenie terugkyk nie. Weet jy wat sê ek altyd? 'n Hond het my nog nooit gebyt nie, want ek kyk nie terug as ek weghardloop nie. Jy dink is 'n grap? Vra vir my vrou, hoe duik ek oor 'n hek? Laat jy kaarsleutels en Bybel sien trek die hele wêreld vol. Die pastoor hardloop weg vir 'n Alsatian. Ja, jy dink die pastoor word nie gejaag nie, ou maat. Ons doen goed vir die evangelie. Weet julle wat gebeur met Lot se vrou? God het gesê, kyk nie terug nie, want dit het begin swaal en wat reën? Vuur. Jy geweet, as jy, love, ek moet daai video kry, laat ons hom speel hierso. Wat hulle praat oor wat gebeur as sekere goed met swaal meng en dit verteer alles. Tot vandag toe in daai vallei is daar stukke swaal wat daar lê op die grond. En dan vat hulle daai swaal en hulle sit hom 'n bietjie in die son en as hy genoeg suurstof en daar die regte mengsel kom, dan begin hy weer brand. Tot vandag toe. En daai persoon kom en hulle kyk in daai omgewing en hulle maak hierdie ontdekking. Hulle sê, weet julle wat het met Lot se vrou gebeur? Die oomblik as daai swaal aan die brand slaan en hy kry 'n sekere temperatuur, raai wat gebeur? Wie kan my sê? Hy vorm sout. Interessant. Weet julle wat gebeur? God sê, moenie terugkyk nie. Daar's niks aan om terug te kyk, hè, Pastoor Johan? As ons terugdink aan die vroeëre jare toe ek so 'n seentjie was, toe ek gesien het hoe my grootouers die Here gedien het en die Here wonderwerke gedoen het, weet jy wat sê ek vandag? Here, doen weer dieselfde wonderwerke. Here, verander mense, vul hulle met die Gees. Heilige Gees, kom maak mense nuut. Dis wat ek beleef het. As iemand vir my sê, nee pastoor, jy droom, dan sê ek, ja, droom jy verder. Dis deel van my belewenis. Ek het gesien hoe manne se lewens so verander voor die Here, dat die vrou my bel en sê, pastoor, wat het jy met my man gemaak? Waar is my man? Sê ek, wat bedoel jy, waar is jou man? En sy sê, die man wat huis toe gekom het, lyk soos my man, maar het is nie my man nie. Dan sê ek, verduidelik vir my. Dan sê sy, ek het al die jare gebid vir die kinders. Ek het die Here vertrou vir voorsiening. Sy sê, my man staan in die oggend op, dan jaag hy ons almal uit die bed uit, en as ek in die kombuis kom, dan lê die Bybel reg. Dan sê hy, kom laat ek vir julle bid, en kom laat ek vir julle die woord lees. Kom ek seën julle vir julle dag. Sy sê, hy is die ene, wat ek was die een wat alles gereël het. Hy kom en hy sit my op die bank neer, en hy sê, my vrou, hier is 'n koppie tee. En sy sê, ek skrik so groot, ek vra vir hom, wat het hy in die tee gegooi? Sy sê, waar's my man? Ek sê, van nee, wel, ek weet nie. Al wat ek weet, die Here het met hom gewerk. Weet jy wat doen daai einste man? Daai vrou vertel my, sy sê, hy sit my op die bank neer. En hy hou my vas en dan sê my vrou, ek is so jammer dat ek nie die hoof van die huis was nie. My vrou, ek is so jammer dat ek jou nie beskerm het nie. My vrou, ek is so jammer dat ek jou nie opgedra het voor die Here nie. Ek het nooit besef wat jy al die tyd doen nie. Hy sê, maar ek sê vir jou, ek dank die Here, want die Here het my vergewe. En ek sê nou vir jou, ek is nou die hoof van die huis. In hierdie huis sal die Here dien. Uit haar mond uit, nie sy getuienis nie, haar getuienis. Goeie vroue. Maar meer as dit, dank ek die Here vir wat hy doen. Anders was hy vandag nog steeds dieselfde. Maar weet jy wat gebeur? Lot hulle hardloop voor. Ek soek 'n paar manne wat kan hardloop. Ek gaan so uit die geleedere voortrek. Kevin? O'Neil? Kom hier my broer. Huh? Is jou been seer? Ons gaan nou bid vir genesing, hoor. Ag, Gordon, kom hier. Ek sal maar nou. Okay. Maar nou al wat ek wil hê julle moet vir ons moet demonstreer. Ek sal maar die soutpilaar wees. Lot se vrou. Hierso, kom staan hier. Wie is Lot? Het julle klaar besluit? Tannie Lottie is nie hier nie. OK. Jy is Lot. En ek stel julle maar voor as die kinders. Julle is groot kinders, maar ja. God sê hardloop. Maar nou wil ek hê julle vat 'n redelike stap. OK. So half moet nou net nie maraton styl nie. Bietjie stadiger. Maar hier kom die groot ding wat ek wil hê u moet sien. En julle beweeg vinnig, want wat het God gesê? Julle kyk nie om nie. Want wat gebeur soms as ons begin omkyk? Dan begin ons huiwer, ons begin stadiger beweeg en ons word vasgevang in die dinge wat was. En jy begin God se hand vasbind. Jy begin keer dat God 'n wonderwerk doen. Jy sien nie God is daar nie. Jy ervaar hom nie. Jy sien net probleme en stryd in jou omgewing. En wat gebeur? Ek gaan nou Lot se vrou speel. Maar nou as ek sê 3, dan stap julle vinnig. OK. OK, is julle reg? 1, 2, 3. Kyk mooi. Sien jy wat gebeur? Lot se vrou het omgekyk na wat gebeur. Sy het stadiger beweeg. En weet jy wat deel daai prediker wat vir my baie interessant was? Is nie omdat sy teruggekyk het nie, is omdat sy stadiger beweeg het. Sy was vasgevang in die swaal en in die vuur. En sy het begin brand as gevolg van die swaal en vuur wat gereën het, wat God gesê het. En weet julle wat gebeur? Toe sy begin brand met die swaal en die vuur, toe vorm sy sout. Toe gebeur dit. Nou sê iemand, o, maar dis 'n natuurlike verskynsel. Ek wil vir jou sê, selfs in 'n natuurlike skynsel, as God sê doen iets, dan doen jy dit. As God sê, moenie aanhoudend terugkyk nie, jou spoed is besig om te verloor. Jy vertrou my nie meer soos jy my moet vertrou nie. Jy is nie meer opgewonde soos wat jy oor my was die dag toe jy tot bekering gekom het nie. Wil ek vir jou sê, verander jou perspektief. Jou lewe gaan verander. Hoe so, pastoor? Hoe voel u oor lofprysing? It's amazing is alles. Vergeet al jou pyne. Maar dis is hoe jy instap, né? Wat gebeur die oggend by die huis? Ons praat nie die huis uit nie. Kom ons wees eerlik. Oh, dis kerk vanmôre, dis bewolk. Oh. Don't worry, ons sal volgende week sal ons weer gaan. Next week. Maar jy sê dit nie eens met daai sin nie. Jy kom met die gedagte, ag, is okay. Jy weet, ek verdien die rus. Ek verdien dit. Die oomblik as jy dit vir jouself begin sê, het jy klaar omgekyk. Het jy klaar spoed verloor. Jammer. Ek wil vir u sê, weet jy wat maak hierdie pastoor? Ek op 'n Sondagmôre as ek so baie vroeg opstaan, hou is nie altyd lus in die koue nie. En weet jy, as ek begin bid, my vrou en my kind weet, ek raas iets verskrikliks. U hoor my, u ken my, dis hoe ek is. Maar weet jy wat maak ek? Ek sit die ketel aan en ek sê, goed, kom ons kry net 'n bietjie petrol in die lyf. Ek gooi 'n koppie koffie en dan sit ek die hop se fan aan in die kombuis. En my vrou is al ewig. Hoekom doen jy dit? Dan sê ek sodat julle nie wakker word nie. Ken jy white noise? Ek gee vir hulle white noise. En dan as ek in die TV-kamer in en daar begin ek en ek sê Here, wat 'n wonderlike dag. Ek vat sommer die foon en ek sit 'n worship liedjie op en ek sê hoe wonderlik is dit. Here, ek kan nie wag om vanmôre in die teenwoordigheid saam met die liggaam te kom nie. Want weet jy wat? Daar gaan my gees, al voel my liggaam afgebreek, daar gaan my gees gerejuvenate word. Ek gaan opgewonde wees. Ek gaan 'n boodskap kry wat ek hierdie week 'n bietjie kan gaan deurwerk en my gees kry op 'n plek soos wat Jesus met die Emmausgangers gedoen het, wat jou aktiveer om dadelik iets te begin doen. Change your perspective. And it will change your life. Wie van julle het al agtergekom as jy iets moet doen in die lewe? En jy sê vir jouself, hey man, ek is opgewonde hieroor. Ek is bly. Fantasties. Kom aan, Nugget, jy kan dit doen. Ek dink partykeer het ons te min guts, ons het te min dryf. En die woord, ja, baie van ons het gesê, hey, Gees hier binne in jou, jy moet nou die Here aanbid. Kom aan. Edmund, Gees hier binne in jou, is tyd om te bid, kom. Is jy altyd lus? Nee, ek is nie altyd lus nie. Maar weet jy wat doen jy? Jy kry jou perspektief reg. En ek sit dit in Jesus Christus. Want weet jy wat, vir die mense is dit onmoontlik, maar by God is alles moontlik. In die oomblik toe hulle brood breek, toe besef hulle nie net dis Jesus Christus nie, maar toe besef hulle die belangrikheid oor 'n gemeenskap van gelowiges, en dat ons deel aan mekaar het. Speel gou vir my daai video asseblief, sit vir my hier vooraf. En ek sluit af met hierdie video, ek wil hê jy moet gou saam met my iets net kyk. En nadat dan staan ons op. My son had a brain tumor. They told us we would possibly lose him. It was the size of an orange in the back of his head. Before the surgery, it was about 10:30 in the morning, and I was not doing well. I was thinking, Lord, I don't know how I'm going to get through this. And my family was with my son in the hospital. Jim and I were home. We had to take a shower. And I walked in to say to him, we are not doing well. And I looked up at the clock, and suddenly I felt this freedom. And it was 11 o'clock. And I said to him, I was just going to tell you I wasn't doing well. And I want to say, I believe we're going to be okay, regardless of whether we lose Christopher or not. The Lord is with us and we're okay. And he said, I feel the same way. And we felt lifted. We got ready. We went to the hospital. A couple days later, we learned that morning, 11 o'clock, 12 of our friends got together and they prayed. And I physically felt the difference. And I know the power of prayer. No one can tell me anything different. Our son got through the surgery. He's completely healed. He's 32 years old. He lives a beautiful life. He's an industry professional. The community was so amazing that I learned two things in that incident I will never, ever forget. One is the power of prayer, and two is the power of community. People think they can do it on their own. And a lot of people have been told you can do it on their own. And the irony is that God said, walk two by two, be in community. And I will never forget that when I'm frustrated or when I don't have a prayer answered, He is listening and He answers. Power of prayer. Dit beteken om te sien Jesus is met my. Hy is saam met my, woon in my, deur sy Gees. En die tweede ding is gemeenskap van die heiliges. Kerk van die Here, ons moet leer om mekaar lief te hê. Ons moet leer om mekaar by te staan. En ons gaan sien dat God wonderwerke doen. Staan saam met my. Gaan vra dat die orkesie na vorentoe kom.